As jy reg roep, kan ons maar begin. Ek wil gou vanmiddag met julle net 'n bietjie gesels oor seleksie en die seleksieproses, 'n wonderlike tool wat ons het om te kan selekteer. As jy reg selekteer, dan kan jy jou kudde in 'n relatiewe kort tyd baie verbeter. Ongelukkig is die teendeel ook waar. As jy verkeerd selekteer, kan jy vir jou groot skade maak in 'n baie kort tydjie. So ek wil net bietjie met julle gesels oor seleksie en dan is dit mos nou maar eintlik die implementering van die inligting wat ons deurgegee die afgelope paar videoetjies in die praktyk. So kom ons kyk heel eerstens waarvoor selekteer ons. Ons selekteer net vir een ding. En dis vir funksie. Funksionele doeltreffendheid is al waarvoor ons selekteer. Ons selekteer glad nie vir fancy points of vir enige ander ding nie. Met ander woorde, in effek selekteer ons net vir ekonomiese eienskappe. Nou kyk ons na funksie, kyk ons na funksionele doeltreffendheid, dan staan hy basies op twee bene. Die twee grootste goed wat bydra tot funksionele doeltreffendheid, of 'n dier funksioneel doeltreffend gaan wees al dan nie, gaan wees eerstens tipe, en dit is vir my die heel belangrikste. En dan tweedens strukturele korrektheid. Nou, as ons nou kyk na tipe spesifiek, dan as 'n ding in tipe met ander woorde nie aanvaarbaar is nie, dan kyk jy ook nou nie eers verder nie. Hoekom wil jy nou verder kyk? Want dit gaan basies sê, hy is 'n meatmaster of is nie 'n meatmaster nie. So as hy in tipe aanvaarbaar is, dis die heel eerste ding waarna jy kyk as jy begin selekteer, is die dier in tipe aanvaarbaar. As hy in tipe aanvaarbaar is, en hy is 'n meatmaster, dan kan jy verder kyk. Dan kan jy kyk na die strukturele goed op die dier. Nou, wat selekteer ons? Ons is besig met meatmasterskappe. En as ek 'n meatmaster in baie kort moet opsom, dan sal ek sê, dis 'n goed gebalanseerde, medium ram, nie vetstert skaap, met lang ovaalvormige, ek wil amper sê matige lang ovaalvormige bespiering. En as ek sê matig, dan bedoel ek die dier moet nie oorbespierd wees nie. So as ek dit net weer herhaal, dan kan ek sê dis 'n goed gebalanseerde, medium ram, nie vetstert skaap, met matige lang ovaalvormige bespiering. Daar kom ons nou baie ander goed by, maar ek dink dit in kort opgesom, dan het jy naaste by 'n meatmaster. As die dier aan daai goed voldoen, dan dink ek is jy al klaar 'n eind weg. Nou kom ons kyk 'n bietjie, as jy nou fisies begin met jou seleksieproses. Ek sal gewoonlik so 2 of 3 diere ingooi op 'n slag. Die oomblik as jy meer diere ingooi, as jy hier na 4 of 5 toe gaan, dan die diere 'n geneigtheid om baie voor mekaar in te beweeg. Jy kan nie die diere duidelik sien nie. So ek sal sê 2 of 3 diere, dalk 3 diere is vir my dalk die ideaal om te selekteer. Gooi vir jou 3 diere in 'n hok of gooi vir jou 3 diere in 'n kraal en dan begin jy met jou seleksieproses. Nou as ons net kyk na daai paar goed wat ek nou genoem het, dan is daar al klaar wat jy 'n dier sommer op kan elimineer. Met ander woorde, as jy jou diere injaag en daar's 'n skaap wat hoog op die been is, rankerig, platsydig is, ondiep, dan gooi jy hom onmiddellik uit. Want ons sê juis, ons soek 'n dier wat goed gebalanseerd is, 'n medium ram dier, met ander woorde, ons soek nie 'n oorgroot dier nie. Dan kan ons nou weer die teenoorgestelde kry, met ander woorde, jy kan 'n kort, kompakte, ponyagtige, kortbeenskapie kry, met prominente ronde bespiering, dan gaan jy hom ook uitgooi, want hy voldoen ook nie aan daai vereistes nie.
So met ander woorde, 'n klomp goed wat jy dadelik gaan sien op jou profiel. Maar maak seker dat jy heel eers na tipe kyk, dat jy seker maak jou tipe is reg. As jou tipe nie reg is nie, moenie verder kyk nie, jy mors jou tyd. So as jou tipe voldoen aan daai paar vereistes, daai paar eienskappe wat ons genoem het, dan kan jy verder gaan en dan kan jy kyk na die res van die dier. Dan kan jy begin kyk na die strukturele goed. Want ons moet onthou, dit is nie net tipe nie, daar is altyd twee goed. Tipe is vir my die belangrikste, soos ek gesê het, maar jy moet kyk na die struktuur. Dit help nie, die dier is in tipe 100% aanvaarbaar en baie ideaal, maar die dier het erge strukturele foute op hom nie, soos byvoorbeeld die ding kan ons nou reg op hakke hê, of 'n kort bek, of wat ook al, hy kan ons 'n klomp prulfoute op hom hê, al is hy in tipe aanvaarbaar. Het is nogal vir my moeilik, Roe, om meer spesifiek te wees, want ek dink mense kyk nie allemaal na dieselfde goed. Hoe maak jy, waarna kyk jy as jy selekteer? Ek dink ek begin ook met tipe. Begin jy ook maar met tipe? Ja. Kyk, dit is mos nader aan 'n halwe onbewustelike proses. Ek dink nie is daar so 'n woord nie. Maar in elk geval vorm self. Vorm. Ek dink jy van dit eerste. Ja. En dan daarna sal mens begin kyk na die okay. Maar kyk, vorm loop hand aan hand ook met tipe, nee. Hy gaan saam met tipe. So met ander woorde, as ons sê vorm, dan praat ons van wigvorm, met ander woorde, met reg wig. Jou manlike dier moet dieper wig in die voorkwart, maar dis nou goed wat ons al behandel het met die vorige videoetjies, hy moet 'n bietjie dieper wees in sy voorkwart as in sy agterkwart, en dan die ooi, die vroulike dier natuurlik die teenoorgestelde. Is dit wat jy bedoel? Jy kyk vir hy, as jy moet ooie werk, met vroulike diere werk, na die vroulike vorm. Ja, ek dink as mens met struktuur begin, kan jy jouself dalk oorreed oor 'n vorm. En as ek dan dit sê, en ek bedoel met dit, kan jy dalk mooi kyk, uit mooi bene, mooi hakke, uit 'n mooi bek, uit 'n vreeslike mooi kop, uit lengte, maar as jy nou daai goeie so alles by mekaar sit, lyk dit nou vir jou na 'n vreeslike mooi ding, maar jy by struktuur begin, en nie by vorm nie. Nou oorreed jy jouself, dat is 'n mooi dier, maar die vorm van die dier, of die tipe van die dier, is onaanvaarbaar. Maar al die struktuur is reg. So dis eintlik beter seker om te begin met tipe en vorm, en dan verder te gaan na jou strukturele goed toe. Nee, maar kyk, as klomp goed wat jy sien van die kant af, nee. Ek meen, jy sien bespiering van die kant af duidelik, jy sien lyflengte van die kant af duidelik. En ek meen, ek dink nie, ek hamer seker verskriklik op bespiering, op die ideale tipe bespiering, maar ek dink tog is baie belangrik, jy weet, laat 'n mens definitief baie klem lê op bespiering, want ek meen, daai goed, met daai kort ronde, duidelike harde bespiering, wil jy nie eens verder na kyk, dis gewoonlik ook silinders daai, of is nie gewoonlik silinders, dis omtrent altyd, dit gaan omtrent altyd gepaard met 'n silindriese vorm. Terwyl ons wil die teenoorgestelde hê, ons soek daai goeie diepte, ons soek daai lang bespiering, ons soek goeie kapasiteit op ons diere. So as jy daai kort, kompakte diertjie sien, moenie eers kyk nie. Dieselfde met die ander kant, as jy daai verskriklike hoog op die been, sag jy daai ding gaan nou omval, soos wat hy nou daar staan, jy sal hom moet regtrek 'n bietjie. As jy daai vreeslike rankerige hoog op die been, ondiep diere kry platsydig, hulle is ook gewoonlik platsydig, daai tipe van goed, dan is hy net so onaanvaarbaar. So, bespiering, baie belangrik. Ander goed wat jy gaan sien, is van die kant af, het ons gesê lyflengte. Lyflengte gaan jy sien. Van die kant af op sy profiel gaan jy dit sien, maar die eerste oogopslag gaan jy lyflengte sien. Jy gaan dalk sommer, as jy nou, voor jy nog kyk na tipe, en jy sien is 'n kort diertjie, alright, dit gaan maar saam. Daai kort lyfgoetertjies gaan maar saam met tipe. Dit is maar 'n sekere tipe, en ek meen, jy gaan nie daarna kyk nie. Jy gaan nie verder kyk na so 'n dier nie. En dan die ander ding wat jou natuurlik kwaai kan opval is bedekking, nee.
Ek weet, jy kan ons nou bedekking duidelik sien van die kant af, jy weet. Ander ding wat jou gaan opval is toplyn van die kant af, jy gaan dit onmiddellik sien. Dan gaan jy ook nie eintlik eers kyk na tipe en as jy sien die dies het 'n baie swak toplyn. Hy's hol hier agter sy blaaie en hy val heeltemal weg op sy rug. Gaan jy ook nie verder kyk na hy. So dit is eintlik 'n kombinasie maar van goed. Jy weet dit gaan eintlik maar afhang van wat is die mees prominente ding wat jy gaan sien. Maar ek dink om te fokus op tipe van die begin af, kyk na die tipe. As hy 'n tipe onaanvaarbaar is, gooi die dier uit. As hy 'n tipe aanvaarbaar is, kyk verder, maar jy moet kyk na die strukturele goed. Jy moet kyk of hy struktureel verder dan korrek is, laat die bek reg is, laat die dier reg byt, laat die manlikheid en die vroulikheid reg wys saam met die wigvorm. Hy manlike diere moet goeie sterk manlike koppe hê en die oeye met sagte vroulike koppe hê, dieselfde met die nekke. Vat 'n bietjie jou hand weg, hy Corneels, ek kan my sien hoe lyk hy nek, jy moet daai hare plat vryf, maar jy moet net weghardloop nie. Dan kan jy sien dat hy nekontwikkeling, hierdie is sommer nog 'n jong rammetjie en die rammetjie het al goeie vorm op hierdie stadium. Dis 'n rammetjie wat nou net 2 tand is. En hy het goeie vorm, maar kyk na die nekontwikkeling in hierdie dier, en dit gaan maar saam met wat jy gesê het, Roo, dis maar vorm, dis maar in 'n groot mate vorm, jy weet, daai oeye, daai vroulike diere moet daai diep borse in lig agter, die is vir ons heeltemal onaanvaarbaar. Wat nog, wat het ek gemis? Dink jy, is jy tevrede? Wat wil jy nog bysit? Salomon, jy moet nog nie die kamera afsit nie, want ek wil gou net die rammetjie net vinnig deur, gaan jy het nog nie afgesit hê? Nee, ons het nog so 8 minute. Okay. Dan is dit 20 minute nou verby. Alright, so mens kan nog 'n bietjie gaan, maar ek het net 'n minuut nodig. Okay, kom ons kyk net vinnig weer na hierdie rammetjie, dan soos ek al klaar gesê het, kyk na die vorm onmiddellik van die ram, daar kan jy sien, hy's dieper voor, nog 'n jong ram, met ander woorde, hy gaan nog baie meer ontwikkel in sy voorkwart, na mate hy ouer word, maar klaar dieper in sy voorkwart, genoegsame bespiering in sy agterkwart, hy's vol genoeg in sy binneduie, hy's vol genoeg in sy buiteduie, die rammetjie het pragtige lang bespiering, niks oordoen nie in sy agterkwart. As jy kyk na die ram hier in die middelstuk, dan sien jy geweldige goeie diepte wat die ram het. As ons kyk na sy verhouding tussen sy diepte en sy beenlengte, dan sien ons baie goed gebalanseerd. Kyk jy mens na sy toplyn, dan sien ons mooi sterk op sy toplyn, hy sak so effe hier agter die blaaie bo, maar hy's vol hier agter die blaaie, ons soek nie daai goed wat knyp hier agter die blaaie, en hy's lekker vol agter die blaaie, en dan sak hy so 'n bietjie agter die kambene wat ons niks pla nie, en sterk op sy rug en sterk op sy lende. En dan wat 'n mens natuurlik opval van die rammetjies, hierdie pragtige kwaliteit, pragtige haarbedekking. Ek sak nie laat hy reg staan met die agterbeen, ek kan nie so staan. Die pragtige haarbedekking wat die ram het. Kyk ook na sommer na daai hakke, ek kan nou sien van hier af, maar ek weet die ram het goeie hakke, baie mooi buig, baie mooi vorm wat hy in sy hakke het, baie mooi breedte wat hy daar deur sy hakke trap, mooi op sy kote, kooitjies is nie regop nie, die kooitjies is ook nie pap nie. Ek verlos daai bene, vat jy die ander ene 'n bietjie terug. Staan baie mooi op sy bene. Kyk hy pragtige hakke, hy baie mooi breedte wat die ram het. As ek hom nou van hier af kyk, dan kan ek sien hoe mooi hy gevul hier in die buiteduie ook, met baie mooi lengte, baie mooi lang bespiering, ovaalvormige bespiering, net genoeg bespiering in die agterkwart. Kyk jy mens na die ram se stert, dan sien ons mooi vorm in die stert, maar wat vir stert vir ons wys is die ram is lekker nat. Mens kan dit sien in daai stert, as jy dwars deur na die ram kyk, en kan jy sien, die ram het baie goeie vetverspreiding ook, en hy dra genoegsame lyfvet, en ons wil dit graag hê, ons wil nie daai droë diere hê nie. Kyk ons hier in die voorkwart, kyk hoe pragtig is hierdie blad aangeheg, hier vas teen die lyf aangeheg, baie mooi gevul hier op sy voorarm, met baie mooi blad kom mooi vorentoe hier, mooi helling wat ons het. As ons kyk hier na die brisket gedeelte, dan sien ons, hy wys vir ons oorgenoeg brisket, hy wys vir ons baie mooi projeksie, en soos ons gesê het in die vorige videoetjies, dis wat ons graag wil hê, ons wil duidelike projeksie sien, ons wil duidelike brisket sien, wat voor die voorbene uitsteek. Kyk ons dan na die kop, soos ek gesê het, nog heeltemal
'n jong rammetjie, maar die rammetjie wys vir ons al pragtige manlikheid, begin al plooie maak hier oor sy neus en sy goed, lekker sterk kop, goeie breedte hier oor sy neus, sterk bek, byt pragtig, en dan hy goeie nekontwikkeling wat ons het. Ek dink dit in kort dan, wat seleksie aanbetref, werk die ding somaar, gooi vir julle so 2 of 3 diere in, soos ek sê 4 raak al bietjie te veel, dan kan mens nie altyd sien die goed beweeg voor mekaar in, maar ek dink kyk op daai manier daarna en dan gebruik die inligting van die vorige video's, dan kan mens mos nou 'n duidelike prentjie kry en ek dink 'n mens sal redelik effektief kan jou seleksie doen.